Ek staan hier by 'n brug oor die Theemsrivier, die Millennium Brug. Aan die een kant sien jy die stad, the City of London en St Paul's Kathedraal, en aan die ander kant vind jy Tate Modern en natuurlik Shakespeare se Globe, soos baie dit bekend staan voor. 'n Brug is eintlik eenvoudig, maar geweldig kragtig. Dit maak 'n pad, 'n verbinding waar daar skeiding was. Dit bring twee kante bymekaar wat andersins uitmekaar uit sou bly. Dit oorbrug, soos ek en jy sê, 'n probleem of 'n uitdaging. En daarom is 'n brug so 'n sterk geloofsbeeld. Want die Bybel sê ons grootste probleem is nie net dat ons moeg of besig of deurmekaar is nie. Ons diepste probleem is skeiding. Sonde wat ons verhouding met God breek en dikwels ook ons verhouding met mekaar benadeel. Ons probeer natuurlik ons eie brûe bou, soos ek en jy weet. Ons sê ek sal beter doen of ek sal harder probeer. Ek sal myself regkry en regmaak. Ek sal eendag weer by God uitkom. Maar ons eie brûe is broos. Hulle hou dalk vir 'n rukkie, maar onder die gewig van skuld en vrees, onsekerheid en trots en seer, begin hulle bewe, en daarom is 1 Timoteus 2 so 'n wonderlike troos. Dit sê daar is immers net een God, daar is een middelaar tussen God en die mense, die mens Christus Jesus, wat homself as losprys vir almal gegee het. Jesus wys nie net vir ons die brug nie, hy is die brug. Hy is die middelaar. Hy kom van God na ons toe. Hy neem ons sonde op hom en hy gee homself as losprys. Aan die kruis span God se genade oor die diep kloof tussen hemel en aarde. N.T. Wright sê dit so mooi: God se koninkryk kom on earth as in heaven. Op aarde soos in die hemel, en dit gebeur juis waar Christus is. Mense met mekaar versoen en waar versoenende mense dan ook brûe van genade na mekaar begin bou. 'n Brug laat mense beweeg. Soos die mense wat hier oor die Millennium Brug loop. Jy staan nie vir altyd in die middel nie. Jy gaan oor, jy stap verder. So roep Christus ons ook. Kom uit die ou lewe uit, kom uit die donkerte uit, kom uit die selfregverdiging en stap in die lig van God se genade. Mag hierdie brug jou en my vandag herinner, in Christus staan God se pad na jou vas. Jy hoef nie jou eie pad na en eie brug na God te bou nie. Christus het gekom, Christus het betaal, hy dra jou oor. Christus is die brug wat jou verbind met die lewende God. Here Jesus, ons dankie vandag dat U die middelaar is, dat U die kloof oorbrug wat ons self nooit kon oorsteek nie. Lei ons vandag in U lig, U vrede en U versoening en vul ons met U kleur en liefde en vreugde om met ander te deel. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het en ek wil jou aanmoedig met die mense wat oor 'n brug na jou toe stap en jou lewe inkom. Deel die evangelie en die goeie nuus met hulle. En kom ons bou God se koninkryk daar waar ek en jy leef. Tot volgende keer. Totsiens.